Jou daaglikse CLF inspirasie. Hoop op God. Wys my die pad wat ek moet loop, want my hoop is op U gefestig. Psalm 143 vers 8. In ons daaglikse lewe is daar baie besluite of keuses wat ons moet maak. Miskien het ons al voorheen 'n besluit gemaak wat op die ou end nie uitgewerk het nie. Dan is ons spyt dat ons die verkeerde dinge gedoen het. Ons is maar net mense en elkeen kan foute maak. Die probleem is dat ons nie dieselfde fout oor en oor wil maak nie. Hier lees ons vandag dat ons God se pad moet loop en op Hom ons hoop moet vestig. Wanneer ons God se kinders is en ons glo in Hom, kan ons maar net vra en Hy sal ons die regte keuses laat maak. God is lief vir sy kinders en sal nie verkeerde raad vir ons gee nie. As jy weer 'n moeilike besluit moet neem, bid gelowig tot God. Vestig jou hoop op Hom en Hy sal vir jou die regte raad gee. Vertrou Hom en loop die pad wat Hy jou wys. Kom ons bid saam. Here, vat my hand elke dag as ek moeilike besluite moet neem en lei my op die pad na U toe. Amen.